Liewe vriend, soos ek jou verlede week beloof het, gaan ek jou hierdie week wys hoe kry ons hierdie kurkbrok uit hierdie bottel uit. Jy weet nog met ons praatjie dat die kurkbrok vir jou en vir my verteenwoordig en die bottel die situasie waarin ons gekom het. Baie keer kan 'n mens uit 'n situasie uit sien, maar jy het nie die raad of die wysheid om uit te kom nie. Die beste om te doen, goeie raad wat ek vandag vir jou wil gee, is heel eers om die Here in te nooi in die situasie. Nou om hierdie demonstrasie by die huis te doen, het jy net so 'n plastiese inkopiesak nodig wat jy so aan die bodemkant vat en hom indruk in hierdie bottel in. Om die Here in te nooi in 'n situasie is baie goeie raad, want dan is daar kans vir jou om uit die situasie uit te kom. Die skrywer in Hebreërs sê vir ons in Hebreërs 13:6: Ek sal nie vrees nie. God is vir my helper. Wat sal 'n mens aan my doen? Ek wil jou bemoedig vandag met dit. En as ons ook in die woord lees, dan sien ons dat die Heilige Gees baie keer die wind simboliseer, die Heilige Gees, en die Heilige Gees word baie keer deur die wind gesimboliseer. Ons kry byvoorbeeld in Handelinge 2 vers 2 met die uitstorting van die Heilige Gees, waar hulle sê skielik het daar 'n geruk gewees, soos 'n geweldige rukwind, toe die uitstorting van die Heilige Gees plaasgevind het. Dan weet ons ook, toe die Here Jesus sy disippels uitgestuur het, het hy op hulle geblaas en gesê, ontvang die Heilige Gees, en hulle so uitgestuur. Nou ons gaan vandag ook hier wind gebruik, ons gaan blaas in hierdie situasie in, wat die Heilige Gees verteenwoordig, om hierdie kurkbrokie uit te kry. Ek het die kurkbrok so af laat rol na onder toe, sodat hierdie plastiese sak hom mooi in die hande kan kry. Wanneer dit nou goed doen, dat ons die demonstrasie een keer doen en dit hy werk vir ons vandag. Daar kan jy sien, die plastiek gryp hierdie kurkbrok en begin hom inlei in hierdie bek van die bottel in, om hom hier uit te kry. Hier kan jy sien, het ons die kurkbrok soos wat die plastiek hom uitgehaal het. En ons is uit die situasie uit, met die hulp van die Here. Ek glo dit het vir jou gees baie beteken. Tot ons weer gesels, die Here seën vir jou, en mag jy so 'n wonderlike, kosbare week hê, dat ander mense sal weet, jy is 'n geseënde van die Here.